Onthou wat het ek so 'n paar dae terug gesê? Dit wat jy praat is jou bestelvorm, is jou frekwensie wat jy uitstuur waarmee jy aansoek doen vir net nog meer daarvan in jou lewe. Dis hoekom as jy negatief praat oor ander of jouself en jy is negatief, afbreekend, jaloers, noem maar goeters, dan is jy besig om net meer daarvan in jou lewe te kry. Dieselfde is met die positief. As jy ander bless, as jy ander mense opbou, as jy positief is, as jy veral in dankbaarheid stap, is jy besig om jou lewe te verander. Jy verander die hele frekwensie. Jy verander jou chemiese samestelling, jou hele law of attraction, dit wat jy saai en wat jy maai, verander. Maar dit is in jou hande. Jy moet dit kies. En dis hoekom jou vra, wees bewus van wat jy dink. Wat sê jy oor jou gesondheid? Wat sê jy oor jou verhoudings? Wat sê jy oor die ekonomie? Ons kyk môre verder daarna.